Of jy jou oggendkoffie geniet of besig is om trekker te ry, welkom by episode 30 van In Alle Ernst. AfriForum se saak om die verbanning van die ou Suid-Afrikaanse vlag deur die Gelykheidshof op appel te neem, het weer eens 'n vurige publieke debat oor vryheid van spraak ontketen. Daar is diegene wat hierdie fundamentele debat slinks probeer verwater tot 'n eenvoudige stryd tussen onmenslike, gevoellose apartheidsapologete wat die ou vlag weer wil laat wapper, teenoor simpatieke, barmhartige menseregte ridders wat mense wil red van 'n bose vlag. Hierdie onderduimse retoriese taktiek in debatte oor vryheid van spraak is so oud soos die geskiedenis van hierdie debat self. Debatte oor vryheid van spraak is onafwendbaar kontroversieel van aard, want die reg tot vryheid van spraak word verskans om spraak te beskerm wat sommige mense of regerings aanstootlik mag vind, of waarvan hulle dalk nie mag hou nie. As vryheid van spraak slegs spraak beskerm het wat gewild was of waarvan almal gehou het, dan sou dit geen beskerming deur die grondwet vereis het nie. Ons grondwet maak spesifiek voorsiening vir perke aan spraakvryheid, by wyse van haatspraak, wat aanhitsing tot geweld as kernbestanddeel moet insluit, om as sodanig te kwalifiseer. Hierdie onderskeid tussen haatspraak en aanstootlike spraak of simbole moet altyd in ag geneem word in hierdie debat oor vryheid van spraak. Omdat daar 'n hemelsbreë verskil is dit intellektueel arm of selfs oneerlik om die saak oor die ou vlag gelyk te stel aan die saak oor die sing van Kill the Boer. Die lied val vierkantig binne die definisie van haatspraak, terwyl die ou vlag met kreatiewe intellektuele gimnastiek daarin geprop moet word. Jou reg tot vryheid van spraak stel jou en ander in staat om jou regte te verdedig wanneer dit bedreig word. Vryheid van spraak is dus van kardinale belang, aangesien jy vir jou ander regte sal moet beklei met 'n gesnoerde mond daarsonder. Jy stuit die stygende gety wat vryheid van spraak probeer erodeer deur damwalle te bou waar die branders slaan, eerder as om na die hoër grond van minder kontroversiële sake te vlug. As jy nie aanvanklik sterk standpunt inneem in die mees omstrede sake nie en eerder terugdeins, dan verloor jy daardie grond, wat dan outomaties daarna die tweede mees omstrede saak skielik verhef tot die mees omstrede. Binnekort het jy so ver teruggeval dat daar nie meer minder omstrede sake bestaan om na te vlug nie, en dan verdrink al ons ander regte in stilte. Wetgewing moet nie aangewend word om mense te beskerm teen spraak of simbole wat bloot aanstoot gee nie, want die spektrum daarvan wat verskillende mense aanstootlik mag vind, is byna eindeloos. Ek het geen persoonlike liefde vir die ou vlag nie, maar ek verstaan dat as die regering die mag gegee word om simbole te verban waarvoor ek nie sterk voel nie, dit net 'n kwessie van tyd is voor hulle simbole begin verban wat wel vir my kosbaar is. As die eerste domino kantel, kan die wat agter in die ry staan se broeke maar so lank begin bewe. Om te glo dat die verbanning van omstrede simbole wat aanstoot gee, gaan stop by die ou vlag, is soos om in 2020 te geglo het dat die staat van inperking slegs 21 dae sou duur. George Washington het gesê, as vryheid van spraak weggeneem word, dan kan ons stom en swygsaam gelei word, soos skape na die slagting. Die geskiedenis leer ons dat daardie regte wat ons met bloed en trane gekoop het, nie oornag onteien word nie, maar eerder stadig en ongemerk stadig stukkie vir stukkie weggebytel word. Wanneer die staat sy koue kloue inslaan in die simbole waarvoor jy lief is dit klaar te laat. Ons moet dus versigtig wees om nie diegene wat waarsku oor 'n lek in die skip af te skryf, net omdat die lek nie aan ons kant van die skip is nie. As jy van hierdie episode gehou het, onthou om dit te deel op sosiale media en met vriende en familie. Jy kan ook 'n kommentaar lewer in die kommentaarafdeling as jy jou gedagtes wil deel oor wat ek vandag bespreek het. Onthou ook asseblief om 'n like te los en ook om in te teken op YouTube om op hoogte gehou te word van wanneer die nuutste episodes van In Alle Ernst opgelaai word. Dankie dat julle geluister het. Ek is Ernst van Zyl. Hou moed, hou koers, dink vir jouself en dink vooruit. Tot volgende keer.